Goeiemôre. Baie welkom by vandag se Klankoordenking, Donderdag 10 Oktober. Ons het in die vorige Klankoordenking genoem, Ons Here Jesus het in besonder deur wonders en deur prediking die evangelie van die koninkryk van die hemele op aarde hierso kom verduidelik en kom vestig. En ons het gesê as ons kyk na die preke van Ons Here Jesus, dan word daar 5 groot preke onderskei in die evangelies. En dit is spesifiek ook in die boek Matteus vir ons opgeteken. Die eerste ene verlede week dan, die bergpredikasie, Matteus 5 tot 7. Vanoggend fokus ons op die uitsendingspreek van ons Here Jesus, soos opgeteken in Matteus 10. En ek sal werklik dit aanbeveel, gaan lees hierdie preek, dalk in verskillende vertalings ook, in sy geheel, hierin in Matteus 10. Dit begin met die uitstuur van die 12 disippels. En dan lees ons daar, ons Here Jesus het hulle by mekaar geroep, en hy het aan hulle mag gegee om bose geeste uit te dryf, en hy het vir hulle nog 'n gawe gegee, en dit is naamlik om elke soort siekte en kwaal gesond te maak. En interessant, ook in Markus en Lukas waar dit beskrywe word, word dieselfde genoem. Om bose geeste te kan uitdryf en om siekes gesond te kan maak. Dit was met ander woorde uit die kultuurhistoriese agtergrond wat ons kan aflei, ook baie aktuele krisisse waarmee mense in daardie tyd geworstel het. En dan word die name van die 12 apostels genoem. Gaan lees het gerust daarso. Ons Here Jesus gee dan aan hulle 12. Hy het hierdie 12 uitgestuur. Markus noem dat hy het hulle 2-2 uitgestuur. En hy gee vir hulle 4 opdragte wat ons hierso in Matteus 10 lees. Die eerste is wat hy sê, moenie met 'n pad na die heidene nasies toe afdraai nie. Moenie in 'n dorp van die Samaritane ingaan nie. Gaan na die verlore skape van die volk Israel toe. Dis die eerste opdrag wat hy gee. Dit is na binne gerig vir Israel. Die tweede opdrag wat hy sê is, gaan verkondig. Die koninkryk van die hemele het naby gekom. En saam met dit, maak siekes gesond, wek dooies op, reinig melaatses, dryf duivels uit. Dit is geweldige gawes wat hy aan hulle gegee het, maar ook weer die belangrike, gaan verkondig saam met wonderwerke. Dit is nooit die een of die twee nie, dit is hierdie twee saam wat ons Here hulle die opdrag gee. Want dit is hoe mense aangegryp word en dan is hulle meer ontvanklik om die evangelie te hoor. Die derde opdrag wat hy vir hulle gee is moenie vir geld werk nie. Hy sê baie duidelik, moenie vir goud of silwer of koper in julle beursie sorg nie. Moenie vir die pad 'n reissak aanskaf of nog 'n kledingstuk of skoene of 'n stok nie, want 'n arbeider is geregtig op sy loon, sy onderhoud. En dan die vierde opdrag wat hy gee is letterlik, moenie tyd en energie op hardkoppigheid mors nie. Hy sê, want as jy in 'n stad kom, stel vas by wie jy daar tuis is, en as jy tuis voel daarso, bly daarso, maar as jy nie daar ontvang word nie, moenie onnodig tyd mors nie. Gaan aan, en dan letterlik daardie woorde wat hy sê, skud die stof van jou voete af. Maar ons Here sê uitdruklik, hierdie roeping om uit te gaan, is nie maklik nie, want hy sê, dit is hier in Johannes 10 vers 16, ek stuur julle soos skape tussen wolwe in. En dit is vandag nog presies dieselfde. Ons as Christene is letterlik skape tussen 'n klomp wolwe, Satan, wat permanent probeer vernietig en doodmaak en die evangelie probeer stuit. Maar ons Here Jesus sê, in hierdie proses van weerstand wat jy ontvang, wees versigtig soos slange. Letterlik, dit is, slange is baie versigtig en eintlik aanpasbaar
in die konteks ook van wat hoe mense dit geglo het destyds. En wees opreg soos duwe. Met ander woorde jou anker in ons Here en versigtig. Daar's ook iets van wysheid. Ons Here sê hoe dit gaan wees. Julle gaan voor geregshowe uitgelewer word. Julle gaan in sinagoges selfs gegeesel word. En dit is presies as 'n mens dink ook na die uitstorting van die Heilige Gees, die groot vervolging, dis presies wat gebeur het. En tog sê ons Here, dit sal vir julle 'n geleentheid wees as julle gevang word om vir my te getuig. En daarom sê hy ook, moenie bekommerd wees oor wat julle gaan sê of hoe julle dit gaan sê, want op daardie oomblik is dit ons Here self wat met julle sal praat en vir julle die antwoord sal gee. Hy sê in vers 20, dan is dit nie julle wat praat nie, maar die Gees van julle Vader wat deur julle praat. Hierdie dit laat mens onwillekeurig dink aan Handelinge 4, daarso waar Petrus en Johannes gevang was en letterlik gemartel was en toe nou losgelaat is en die disipel of die gelowiges bymekaar gekom het waar hulle gebid het. Here, gee aan u dienaars met volle vrymoedigheid om u woord te verkondig. En dan lees ons daarso nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle bymekaar was geskud en hulle is almal met die Heilige Gees vervul en hulle het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. En hierso is dit alreeds, al is dit dan voor die uitstorting van die Heilige Gees, die waarop ons Here Jesus hulle wys. Hy sê, uiteindelik gaan julle uitgeskel word, asof julle kinders van Beelzebul gaan wees. Met ander woorde, julle is eintlik duiwelskinders, omdat julle in stryd is met hoe die Israeliete en die Fariseërs en die skrifgeleerdes dit aan julle voorhou. En dan vers 26 leer ons Here Jesus, moenie vir hierdie mense bang wees nie, want hy is die ene wat oordeel. En hy sal, sê ons Here Jesus, al hulle sondes ook aan die lig bring. En daarom die baie bekende woorde, moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak nie, maar die siel nie kan doodmaak nie. Nee, vrees hom eerder, wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat beland. En dan sê ons Here Jesus, elkeen wat hom voor mense openlik vir my uitspreek, vir hom sal ek my ook openlik uitspreek voor my Vader wat in die hemel is. Met ander woorde, hier is die aansporing om Christus te bely. In hierdie uitgaan opdrag sê ons Here uitdruklik ook vir hulle, die boodskap gaan nie oral positief ontvang word nie. Hy het reeds gesê daar gaan vervolging kom, maar hy eindig aan die einde van hierdie gedeelte ook met die waarskuwing en sê die evangelie bring skeiding. Daar is mense wat tot geloof gaan kom, daar is ander wat dit gaan verwerp. En hierdie laat mense onwillekeurig ook dink aan wat in Hebreërs staan. Daar waar ons Here sê deur die Heilige Gees, die woord van God is lewend en kragtig. Die woord is skerper as enige swaard met twee snykante. Die woord letterlik dring deur selfs tot die skeiding van siel en gees, van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en die gedagtes van die hart. Die evangelie bring altyd skeiding, sê ons Here. En dan eindig hy met 'n bemoediging. Ons Here sê, wie julle ontvang, ontvang my ook. En hierdie is dit so mooi, uiteindelik loop alles uit op die twee dinge. Kinders van ons Here wat tot geloof kom, aan hulle behoort die ewige lewe. Maar bo alles ook, die Here God ontvang alle eer. Die laaste woorde, dit is die eerste vers van hoofstuk 11, lees ons. Toe ons Here Jesus klaar hierdie opdragte aan hierdie disippels gegee het, waarskynlik 2-2 uitgestuur en hulle is weg, lees ons, het hy self daarvan ook daarvandaan weggegaan om mense in dorpe te gaan leer en vir hulle te gaan preek.
Dit wat ons Here Jesus gesê het sy disippels moet gaan doen, het hy in voorbeeld self ook gedoen. En as ons hieruit dan moet vat ook, ons is deel van gaan dan en gaan verkondig, gaan leef die evangelie uit. Dit is ons kosbare roeping as Christene. Here, baie dankie ook vir hierdie tweede preek. Dankie dat ons daarin ook sien dat ons wat uitgestuur word, nie aan ons eie oorgelaat is nie. Dis U wat ons bekragtig, letterlik ook deur die krag van die Heilige Gees wat in ons werk. Here, en daarom ook, ons hoef ook nie bekommerd te wees wat ons in verskillende omstandighede gaan antwoord nie. Ons weet, ons word deur U gelei om ook in wat ons sê die wysheid te kry om te verkondig so sê U, Here, Here. En help ons Here om dit nie net te sê nie, maar ook in ons lewe ook uit te leef om op so getuies te wees vir U. Want op so 'n manier ontvang U, Here God, alle eer, want van U kom alle eer toe. Ons eer in ons Here Jesus se naam. Amen. Seën vir jou.